Ek gee nie om wie jy is. Wat jy al gedoen het nie. Wat ek wel dringend vir jou wil sê, daar is 'n oorlog aan die gang in jou lewe. 'N Oorlog om jou te vernietig. 'N Oorlog om jou identiteit te steel. 'N Oorlog wat verwoesting saai. 'N Oorlog wat jou verhoudings wil vernietig. 'N Oorlog wat jou lewe wil steel. Wees gereed. Lukas 12:35 en hou jou lamp aan. Is jy gereed? Skyn jou lamp. Want die oorlog vir jou gedagtes is nou aan die gang. Soos jy jou eie gesig sien as jy in die water kyk, so sien jy jouself in wat jy dink. Kom kry jouself gereed hierdie volgende 2 Sondae. Die vyand is vooroe. Nou is die tyd om grond te staan, jou man te staan. Dis nou of nooit.